Okay, lass dich nicht so drauf erfolgen. Ja, ich mach's ja. Mein Name ist Björn Thiart. Ich bin getraut mit Rainer Thiart. Wir haben eine prachtige Tochter Mia. Sie ist ein Jahr und 2 Monate alt. Die afgelopen Jahr hat ich und meine Frau durch eine redelijke taffe finanzielle Zeitperk gegaan, droogte. Ons het maandeliks in ons savings ingedipt en het een geweldig baie stress veroorsaak. My werk was in gedwang, daar was so baie werksonsekerheid gewees. Een maatskappy, omdat hulle een start-up is, moes mense laat gaan en ek was die volgende een om te gaan. In die plek van angst en vrees en onsekerheid het ek besluit ek gaan werk soek. En dit was een totale besluit uit my eie uit gewees. Ek het 2 interviews opgelaai en die eerste een nie gekry nie. Ek het die tweede een nog nie van gehoor nie. En daai sonderdag toe ek in die kerk, pastoor Theo Burmeister preek oor koning Josafat en die armies wat teen hom opgetrek het. Mense dink dat iemand soos Josafat wat experience het, wat authority het, wat kennis het, wat resources het, op homself sou staat maak, maar die eerste ding wat hy gedoen is, hy het gevas. Hy het 'n vas geroep, die mense het gevas en hulle die Here gesoek. Dit het die woord het so met my geminister en ek het huis toe gegaan en vir my vrou gesê ons moet vas vir my werk. Ons het die maandag begin vas en ek het besluit om alles wat ek normaalweg gedoen het en op staat gemaak het om werk te kry. My experience, my kwalifikasies, die platforms wat ek gebruik soos LinkedIn, het ek besluit om net te los. Daai maandag het ek gehoor van die ander werk, nie gekry nie. Alhoewel ek vir al die 2 werke al die boksies getik het. My dogtertjie was opgeneem in die hospitaal, sy het die influenza virus gekry, so het was letterlik 'n blou maandag gewees. Die dinsdag toe kry ek 'n WhatsApp boodskap van 'n vrou van week, jare en jare terug in 'n intersessiegroep was. In die boodskap was daar die story van Josef en Potifar se huis en hoe hy aangestel is oor alles en oor al die affairs van Potifar omgesien het, maar ook dat daar was 'n stuk teks in oor surrender. En ek het in die stort gestaan in die oggend en ek was down and out en ek het daar gestaan en net alles gesurrender. Haar boodskap en Theo se boodskap oor Josafat en die Here eerste sit in surrender en nie staat maak op jou eie goed nie, het my net op daai plek gebring waar ek net dat loop my knieë en vulnerable voor die Here was om te erken, okay, ek kan nie doen nie. Ek is nie in staat om dit te doen nie. Al lyk dit op papier so, dit werk net nie. Ek het werk toe gegaan, ek het my werks e-mails gecheck en hy was 'n e-mail van 'n CTO. Die projected losses wat hulle vir die jaar gehad het was aansienlik minder gewees, soos $300,000 vir die jaar. En dat hulle my 'n verhoging gaan gee en dat ek my werk hou, so my werksekuriteit. En ons maatskappy is van volgende jaar of profitable, sal 3 jaar aan die gang. En ek het seker 5 of 6 keer vir my vrou daai dag gesê, ek weet nie wat nou net gebeur het nie. Toe is ons altoe op 'n goeie plek om die huis en die plek waar ons wil gaan bly vir die afgelope jare oor gedroom het. Toe kon ons dit verder ondersoek. En toe ry ons Wellington toe gaan kyk ons se huis. Ons het iets daar gesien, ons het daarvan gehou, my vrou was super excited geweest en ons het 'n offer ingesit en ons het ons huis in die mark ingesit. Die goedheid van die Here gaan net nog aan, want toe, omdat ons van die eerstes is wat gekoop het in die nuwe development, het ons 10% discount gekry daarop. Ons huis het verkoop teen 'n belaglike prys wat ver bo wat die mark aanvraag is. Ons altoe staan verstom as ons terugkyk na die Here se goedheid en hoe dit vir ons beter was om op die Here te vertrou en nie op ons eie goed staat te maak. Ja, evenal het ek die experience gehad en al die boksies getik en die ability gehad om dit te doen, was dan in 'n plek van oorgawe en vertroue in die Here en hy het homself net as betroubaar bewys weer eens.